hier als ik weer verdwaal. Zal u mij weer kom haal en die zon ze stralen neem weer van niets af waarom krijg ik voel veilig aan die zij voel u die liefde ook van Fotum en die seëngroet kan ons dan net sit weer. Ek kyk op na die berge. Waar vandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het en wat nooit laat vaar die werke van sy hande nie. Geliefdes, genade, liefde, seën en troos word u toegebid van God onze Vader, van onze Here Jesus Christus en van die Heilige Gees. Amen. Laat my nooit die grond verlaat nie. Laat my in die skadu bly. Geer dat elke aardse vreugde en vrees eindelijk nietig word vir my. Elke afdraai paadjie ken ek. Elke keer het ek verdwaal. Elke keer het u my iewers kom haal. Maak dit hier die laaste maal. Elke dag is 'n gedagte.
elke kamer net gehier. Elke aardse droom van rijkdom en roem, net een skadu teen die muur. Wat ek is, is net genade. Wat ek het, is net geleen. Eindelijk smag ek na die waters van rus. Lei my hier vanaan daarheen. Eindelijk smag ek na uw waters van rus. Lei my hier vanaand daarheen. Lieve vrienden, familie, tijdens ons aardse leven beleef ons verschillende seizoenen. Daar is een seizoen wat ons jong is, waar ons verzorg wordt door onze ouders en die mensen wat naar ons kijken. En de mensen zou kunnen zeggen, dis die lente van ons leven. Waar ons jong is en opgroei en leer van die leven en van die wereld. En dan komt daar een seizoen waar ons gesin het, waar ons werk, waar ons vir ons thuis te skep, wat ons die somer kon noem. Maar soos die jare aanstap, begin ons die herfstjare binnengaan. En is die jare waar ons ook achterkom aan ons lijf, dat ons nie meer diezelfde is nie. Waar allerhande siektes en kwale ook hulle kop begin uitsteek. En dan, as ons gelukkig is, beleef ons ook die winterjare, waar ons as bejaardes dan leef, waar ons nie meer eindelijk werk nie en ons wereld eindelijk al hoe kleiner word. Ons vriendenkring krimp, dan is ons in die winter van ons leven. Psalm 23 vertel vir ons iets van hierdie verskillende seisoene wat ons beleef. En ek denk Psalm 23 is seker een van die meest bekendste psalms, die meest geleesde psalms. Dalk die psalm wat mense die meeste aangegryp het, en wat een anker was in baie mense se lewe deur die eeuwe. En ek lees dit graag vir u. Psalm 23, Psalm van David. Die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Hy laat my rus in groen weivelde. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte paaie tot die eer van sy naam. En selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want u is by my. In u hande is ek veilig. U laat my by 'n feestmaal aansit, terwyl my teestanders moet toekyk. U ontvang my soos 'n eregas. Ek word oorlaai met hartlikheid. U goedheid en liefde sal my lewe lank by my bly, en ek sal thuis wees in die huis van die Here tot in lengte van dae. Hierdie psalm is eintlik 'n belydenis van iemand wat die Here geken het en wat bewus was van God se teenwoordigheid in sy lewe. En juis as gevolg van daardie bewusheid, daar die wete dat God by hom is, kon hy sê, die Here is my herder, ek kom niks kort nie.
Want wie weet dat God daar is. Dat God bij jou is, om jou is, in jou is. Weet eindelijk, jy het alles wat jy nodig het. Maar so vertel hierdie psalmdichter dan vir ons dat in hierdie seisoene wat ons beleef, daar baie dinge is wat baie mooi is wat ons beleef. Dinge soos vriendskap, dinge soos liefde, gesinsbande. Ek dink ook dat oom Marini baie van hierdie mooie oomblikke beleef het. Sy was so lief vir tuin maak, vir blomme, en is deel van hierdie waters van rus en groen weivelde waarvan die psalmdichter praat. Want ons het baie daarvan soos ons deur ons seisoene beweeg hier op aarde. Daar is baie seëninge, baie goeie dinge wat ons beleef. En hy het geweet, God is daar. Hy kan juig en hy kan getuig van Godse goedheid. Want God bring ons altyd by waters waar daar vrede is en hy gee altyd weer nuwe krag. Maar, dit is nie al wat ons beleef as ons so deur die seisoene van ons lewe gaan nie. Want ons lewe hier op aarde is nie net maanskyn en rose nie. Ons beleef nie net die sonkant van die lewe nie. Daar is ook 'n ander kant wat ons beleef, wat deel is van ons bestaan hier. En dit verwoord hy as hy sê, selfs al gaan het deur donker dieptes. En ons allemaal gaan daardeur. Ons allemaal kom op plekke waar die lewe nie altyd mooi en aangenaam is nie. Want ons allemaal beleef van tyd tot tyd siekte. Ons raak depressief met tye. Ons beleef haat, ons beleef nyd. En dit is alles dinge wat hy eintlik verwoord met die donker dieptes. Maar, sê die psalmdichter, selfs wanneer ons in hierdie tye van ons lewe is, wanneer ons hierdie donker tye beleef, hierdie donker dieptes binnegaan, sê hy sal ons nie vrees nie. Hy sê, want God is by my, en God gee my krag. In Godse hande is ek veilig. Want God is 'n God nie net in die goeie tye nie, maar veral in die donker tye. Veral wanneer ons krag te min is, is God ook daar. En so beleef ons in elke seisoen die sonkant van die lewe, maar ook die donker kant. Maar soos die psalmdichter sê, ons kan deur hierdie seisoene beweeg. Ons kan die mooi kant en die donker kant beleef. En ons kan oorwinnaars wees, omdat God saam met ons stap. In elke seisoen is hy teenwoordig. En ek glo en ek weet, dat Rini dit ook so ervaar het. Sy het al hierdie seisoene in haar lewe gehad. Sy het die sonkant definitief geken, maar verseker sou sy ook die donkerkant geken het. Want daar was maar ook altyd moeilike dae. Maar ek weet, deur haar geloof het sy ook geweet, God is teenwoordig. God stap saam met haar. God gee krag. En dan praat die psalmdichter van die feestmaal waarby ons aansit. 'N feestmaal waar jy ontvang word soos 'n eregas, oorlaai word met hartlikheid. En dit is die oorvloed wat ons in die lewe kan beleef. Daar is soveel dinge wat ons in hierdie lewe kry. Die goeie dinge, die oorvloed van lewe, die oorvloed van genade, die oorvloed van liefde wat ons kan beleef tydens ons aardse bestaan, is baie meer as die tekorte wat ons het. En ek weet, Rini het dit ook gehad. Sy het baie van die oorvloed ook geken. En die psalmdichter sluit af met, "U goedheid en liefde sal my lewe lang by my bly, en ek sal thuis wees in die huis van die Here." En dit beteken ook dat God se goedheid en liefde vir ewig sal bestaan. Dit is vir ewig deel van ons aardse bestaan,
maar ook vir die lewe wat kom. Wanneer ons in die ewige Vaderhuis by die ewige feestmaal sal aansit. Daar waar Rini nou saam met Johan is. Die goedheid en die liefde sal ons nooit ontwyk nie. Dit is vir ewig deel van ons. Hierdie psalm is dis 'n psalm nie net van een seisoen nie, maar is 'n psalm vir alle seisoene. Dis 'n psalm wat vir ons nie net die mooi kant van die lewe gee en beskryf nie, maar ook vir ons sê in die donker kant, hoef ons nie bang te wees nie, want God is daar. En het sê ook vir ons, dat God ons nooit sal alleen los nie. God is altyd by ons, hy is soos een herder na sy skape omsien en hulle veilig hou en hulle versorg. So stap God saam met ons, deur ons lewe, deur die seisoene. Hy is die goeie herder, die herder wat self sy lewe vir ons afgelê het, wat selfs vir ons daardeur kom sê het, ons het 'n ewige bestaan, saam met hom. En hy sê, ek sal thuis wees in die huis van die Here. Ja, eendag sal ons thuis wees, maar ons is alreeds thuis. Want waar is die huis van die Here? Die huis van die Here is 'n begrip om iets te sê van God se teenwoordigheid. En God is oral en altyd teenwoordig. So ons is alreeds thuis. As ons weet, God is by ons en ons besef dit, het jy thuis gekom? Het jy 'n krag? Het jy 'n vreugde? 'N vreugde wat selfs bly al is ons hartseer. Al moet ons vandag iemand groet wat vir ons naby was. Maar ons doen dit met die wete en die geloof dat Rini nou by die ewige feestafel aansit, oorlaai word met hartlikheid en dat goedheid en liefde haar selfs daar omring. Mag hierdie psalm ook vir ons 'n troos wees, ons wat nog agterbly, ons wat nog seisoene het om te leef. Mag ons bewus wees van God se teenwoordigheid. Mag julle in hierdie tyd, familie, vriende, troos ontvang. Mag julle sy krag kry om ook hierdie seisoen waar ons groet vandag, as oorwinnaar te kan opstaan. In sy naam bid ons dit vir u toe. Amen.
asem heel met hemel en kaneel. Daar's lavendel in jou haren en die zilver van jou jaren, wat daardoor op jou breinkie speel. En ja, las wij nog daar in jou kamer. Hulle ken ook die plek waar jy nou rus. Kijk maar mooi, jy sal ons boorkies daar kry. Ons maak jou kruiwe vol daisies as die lente weer kom. Dan huil ons alle nacht met ons tranen totdat hulle weer blom. Maak om berf hier en my toesie. Hoe by Hopperman en Eugène Marais. Tussen die dichterse woorde en my laaste akkoorde. Want jy is nou nie hemel en jy die som is net vir jou. Ek leeu neer tussen Hopperman en Eugène Marais. Die skabot, daar in jou kombuis. Maar jou condens, melk, mosterd was my ganste lip. Jy het my geleerd van die Here en saam het ons Neil Diamond gesing. Ons maak jou kruiwe vol daisies as die lente weer kom. Dan huil ons alle nacht met ons tranen totdat hulle weer bloem. Maar kom leeuw neer hier by die dichters en my toesies. Hoe by Hopperman en Eugène Marais. Jy vind die dichterse woorde en my laaste akkoorde. Want jy is nou nie hemel en jy die som is net vir jou. Ek leeuw neer tussen Hopperman. Dit het gereen op die plaas, maar die eerste lamme het begin val. Die kudu bulle vry na die koeie daar by Thomas se pan. En hy brilpad as is weer doenig daar by Leliepan. Het mos altyd vir my geleid gehou. Ek was vir jou lief met alles. Ek sê jou mis met alles. Ek sou moes leer.
daar by die ou familie Bybel. Hang daar nog steeds 'n foto van jou en ek onthou. En mama, net soos die ou familie Bybel. Waar ons dan afsluit en dan gaan Danië paar woorde spreek en dan sal ons die na vore roep om na vore te kom. Kom ons sit net so en ons sluit die oor. Hemelse Vader, ons kyk op na U toe in 'n tyd soos hierdie. En ons doen dit met die wete dat U ons veilig in U hand hou. Ja Here, ons weet dat ons hele lewe en selfs ons sterwe in U hand is. Elke seisoen wat ons hier beleef is in U hand. En daarvoor kan ons U net dank. Dankie dat ons in 'n tyd van hartseer kan weet U vertroos. U bring ons weer by waters van rus en vrede. En dit is ons bede, Vader, dat ons in hierdie rouwtyd U vrede sal ervaar. Dat ons daardie rus, waarvan die psalmdigter praat, in hierdie tyd ook sal ervaar. Maar ons wil vandag ook vir U dankie sê, Vader, vir die lewe van Rini. Dankie dat ons deel van haar lewe kon wees. Dankie vir al die mooi en die goeie tye wat ons beleef het. Al die lag, al die liefde. Vader, dit maak ons lewe betekenisvol. As ons so saam met ons familie die goeie tye kan ervaar. En ons dankie daarvoor. Dankie vir haar lewe. Dankie vir 'n gespaarde lewe tot op 'n hoë ouderdom. En dit is ook ons bede, Vader, dat U ons wat agterbly ook sal seën. Dat U ons ook sal krag gee vir die seisoene wat ons nog moet leef. En dankie dat ons kan weet U is ons herder. En eintlik daarom kom ons niks kort nie. Omdat in U teenwoordigheid ons alles het wat ons nodig het. Hou U hand oor ons. Hou U hand oor elke kind van Rini. Elke kleinkind, familie en vriend. Ons bid dit in U groot en heilige naam. Amen. God se wil het geskied. Ouma se wens is vervul. Nou kan sy tuin maak in die ewige tuin, lewe tuin. Ouma Rini en oupa Johan is nou na net meer as 9 jaar herenig. Die 11de dag van die 11de maand om 11 uur is wêreldwye Remembrance Day. So sal ons ook vir ouma Rini ook onthou. Ouma se heengaan is 'n groot slag vir die familie, maar veral vir haar 4 kinders. Hoe omskryf mens die wêreld in 'n paar woorde? Dis baie moeilik. Ouma Rini het 'n paar wense gehad, maar nie alles het geskied soos dit haar behaag het nie. Ouma se wense was om goed versorg te word op haar ou dag, om aan te hou boer. Sy wou nie alleen wees nie, sy wil veras word, sy wou nie haar kinders begrawe nie, ons moet duiwe loslaat, ons moet bome plant, en sy wou in haar eie omgewing en eie bed heen gaan.
Sedert Julie het ouma Rini baie vinnig agteruit gegaan. Sy was in en uit die hospitaal. Sy was baie moeilik gewees, maar ons het dit nie verstaan nie. Die verstand was helder, maar die ou bene en lyf was gedaan. Ouma Doopie het altyd gesê, dit is haar ma, wees geduldig. Die vader doen sy dinge op sy eie tyd. En hy het. Ouma se blommetjie is gepluk. Ons het vrede en rustigheid in ons hart. Die legacy wat mens nalaat, is al wat tel aan die einde van die dag. Die impak wat Rini op mense en veral Heidelberg gehad het, leef voort. Rini was gerespekteer deur die gemeenskap. Suster Viljoen sal onthou, word vir onder andere die volgende, en ek dink van haar vroegere collega's is ook hier, en ons is baie dankbaar daarvoor. Dink maar aan die begin van die dienscentrum, en so ook die Meals on Wheels wat begin is in Heidelberg. Rini het menige skoolmeisies op Heidelberg teen die skools en sy weermagwolwe van die weermagkamp daar beskerm. Bykans 3 dekades se kinders op Heidelberg is almal een of ander tyd deur Suster Viljoen of haar span ingeënt. Dit was 'n klein spannetjie, maar het so baie impak op die lewe gehad. Ryk en arm, wit en swart, sy het almal met dieselfde deernis gehelp. Tussendeur het sy en oupa Johan geboer en 4 kinders plus 1 groot gemaak. Nie eers te praat van die ander mense wat hulle ook gehelp het nie. Kinders om op trots te wees. Ouma was altyd daar gewees as die kinders ouma nodig het. Ouma was daar as die kinders raad gevra het. Ouma was oral. Ongelukkig het die lewe ook 'n paar kinkels in die kabel en verrassings vir ouma opgelewe. Boerderye verg unieke mense, deur dik en dun en swaar kry, met geen water op tye, het oupa en ouma daarin geslaag om 'n pragtige plaas met ongelooflike uitsig te bou en om staande te bly sedert die vroeë jare 70s. Daar was 'n erge droogte in die 80s, maar nie desinstaande daai plaas gefloreer. Die hegte familiebande waar sy een van 14 kinders was, dien vandag nog as 'n voorbeeld vir die nageslag. Die familieplantasie raak ook nou dun uitgekap. Daar is te veel dankies om te sê. 84 jaar is baie lank en geseend en 'n leeftyd. Nie baie mense ervaar daai voorreg om so lank te lewe nie. Dankie vir ouma se lewe. Dankie vir haar broers en susters, familie en jarelange vriende en kollegas. Dis baie moeilik om so ver te wees onder die huidige omstandighede. Dankie vir al die briefies en mooi boodskappe. Daar is net eenvoudig te veel boodskappe om almal voor te lees. Die eerste video wat jy gesien het was 'n huldeblyk deur die 2 boeties op die plaas. Die tweede video was 'n huldeblyk deur die 2 sissies. Ek dink nie mens kan met woorde meer gesê het as wat mens met die video kon gesê het nie. Dominee Andreas, jy is altyd ou staatmaker. Dr. Valentine en Magda wat al 'n hele klompie jaar die pad ook saam met ons loop, dankie. Dankie aan almal teenwoordig en ook mense wat die diens op rekenaar volg en op TV volg. Deesdae is reise uitdaging en begrafnisse nog 'n groter uitdaging. Vir alles daar beperkings is. Dankie vir almal wat betrokke is by vandag. Dis Alexie aan die een kant en Manny, Frans, Aubrey, ek weet nog gelukkig nie wie is die ander man wat vandag kom help het nie, van Martens wat ouma met soveel deernis kom haal het en,
en behandel het. Ondanks baie moeilike omstandighede was ouma goed versorg dankzij haar kinders. Diederik en Ben, jy het gestoei. Joe, Joey, Anna, Marilise en Joyce moes bond staan. By hoek of by kroek, hulle het baie mooi na ouma gekyk. En ouma het altyd gesê hoe dankbaar sy is. Lynette het ook om help onder baie moeilike omstandighede. Adele het met haar eie gezondheidsuitdagings gedoen wat sy kon vir ouma en nog meer. Ons allemaal is dankbaar dat Adele ouma's hand op die laaste oomblik kon vasthou en dat sy nie alleen was nie. Adele het ouma 3 keer uit die dal van doodskare weer gaan haal, maar die 4de keer was 1 te ver. Selfs die verpleegsters het 3 ure voor haar dood gesê in my teenwoordigheid, "Madam, we need another miracle from you today." Noekie het vir my 'n boodskap gestuur wat ek vir ouma gespeel het, die middag, wat ek persoonlik vir haar gaan speel het, vir ouma. Het omtrent so 4 uur die middag gespeel. Adele het vir ouma uit Psalm 23 gelees. En net so voor sy haar laaste asem uitgeblaas het, Adele nog vir ouma gesê, "Ouma, die 2 boeties sal alright wees, hulle sal okay wees." En toe sê sy, "Ma, die Here het jou kom haal." Ek het met haar omtrent so 7:10 gepraat en 2 minute voor 7 die aand het ouma Renée haar laaste asem uitgeblaas. Dankie Adele vir die begrafnis en die verassingreëlings. Dankie vir die kleinkinders, se kuiers en veral vir Daniel wat ouma so veilig geoeber het. Dankie Rona ook vir jou insette. Een ding is verseker en ek kan dit nie genoeg beklemtoon nie. Die kinders, al 4 van hulle, het die beste gedoen wat hulle kon vir ouma. Dankie aan Diederik, Ben, Adele en Lynette. Amper sê ek weer Noekie, as ons sê Lynette, dan weet niemand wie dit is nie, is Noekie. Bykans al ouma se wense het waar geword. Sy kon boer, sy was versorgd, duiwe sal later vandag op die plaas losgelaat word en die kinders gaan bome plant. Ouma was nie alleen op haar laaste paar ure nie. Adele het die laaste paar dae baie by haar gesit, maar die laaste dag het sy net vir my gesê, terwyl ek in die parkeerplaas was, sy gaan nie weer van die bed skuif nie. Ongelukkig was ouma sy eie bed en haar eie omgewing haar nie beskore nie. Maar later vandag keer ouma weer terug plaas toe. Wat laat ouma agter? Ouma het altyd gehelp. Maak nie saak of dit vriende, familie, vreemdeling, wit of swart of geel of bruin of wie ook al was nie. Ouma het gehelp. Naaste hulp. Dit was ouma se lewe. Dit is wat almal gaan onthou. En ook die voorbeeld wat sy as Christen vir ons daar gestel het. En deel van 'n Christen wees is naaste hulp. Dit het ouma Renée uitgeleef. Die son het opgekom. Die son het ondergegaan op 3 November 2021 om 1858. En Renée het finaal gegroet. Dierbare Hemelse Vader, ontvang ouma Renée se siel met oop arms in u koninkryk en herenig haar met oupa Johan. Ek dank vir almal wat teenwoordig is, almal wat ook kyk.
die verrichting van die dus, is nou klaar. Die kinders gaan nou, allemaal gaan nou plaas toe vertrek, waar daar later, waar daar eetgoed en drinkgoed gaan wees, en dan gaan daar een boomplantingsceremonie wees, ter nagedagtenis aan ouma Rini en oupa Johan, en ook iets vir die nageslag achter te laat. Ek sal later ook een paar woorde sê oor die plaas en so. Ouma gaan nou veras word, ons sal later vanmiddag, voor ons die bome plant, sal ons die as beskikbaar hê, en sal ons die as beskikbaar, ek sal dit deurbring net na die verassing vandag, en dan sal ons die assies saam met oupa Johansen meng, en ons gaan het saam met die bome wat ons gaan plant strooi. Ek wil net graag een klomp mense net uitnooi. Ek sal net so die name noem wat ek nou kan onthou. Sekere van julle sal ongelukkig namens van die mense van die blommetjies moet neersit. Ek gaan eerste en daar is geen spesifieke volgorde nie. Ek wil net die Adel kan nie vir ons die rose kry. Soos ek jou naam kan nie net. Ja. En die rest kan roosblare kom sprinkel na ons klaar is en net voor die kus deur die deurtjies verdwyn. Daar is geen spesifieke volgorde nie. Ek gaan maar net soos het in my idees op, ach in my gedagtes opkom, ek gaan net begin met die kinders. Noekie, as jy die eerste roos vir ons kan opsit as die jongste kind. Dan kan ons vir Ben vra, as die tweede oudste boetie. Ek gaan maar somme vir Diederik ook so lang laat het voor en toe kom. Renet, kan jy een namens van die klein kinders ook net kom een opsit? Magterie, kan jy een ook namens ander klein kinders? Daniel, kan jy ook kom namens klein kinders? Pieter of Don, ek weet nie wie van julle wil namens die boeties en die sissies. Ek dink elkeen van julle moet, die een kan, Pieter, jy kan vir die boeties en Don kan vir die sissies. Dan ek kon nie, as jy kan net inkom sit vir al die oud collega's en so. Net, en Ben, as jy vir namens jou kinders ook kan? Ben, Johan van oom Johan en Tannie Tikkie, as jy ook net een? Marius, as jy ook net een namens ook oupa Johan net een kan sit. Ek sies Ben, kan jy net, ek het sy naam vergeet, net achter jou. Alfie, kan jy ook net ons asseblief? En nou wil ek net iemand wat
Adel, jy het nog een rusie oor, en dan wil ons een net namens die vriende. Nou, ek kan nie, ek dink daar kolletjie daar achter vir die vriende, Ben? Excuse. Jakko. En dan die Jakko, ek dink jy kan dan namens die die vriende en die laaste een is Adel. So as Jakko, as jy net vir ons kan doen namens die vriende. Alfie, ek het vergeet om vir jou te sê, sy was soos Alfie het een gejaag. Die laaste een kan jy sit. Ek wil net vir Alfie ook dankie sê. Hy het altyd so vir ouma gehelp en hy help ook so mooi op die plaas. Baie dankie dat jy ook hier is, Alfie. Ons gee nou geleentheid vir die mense wat graag wil om net 'n roosblaar ook op die kus te kom sit of te kom strooi. En soos jy klaar is, kan jy maar agteruit beweeg. Ons is klaar met die diens. Ons hoop om van julle ook later vanmiddag, het sal seker so 2 uur sal die eetgoed seker op die plaas bedien word, en dan sal die mense met die duive kom en so, en die boomplanting sal daarna, sodra ons die as klaar op die plaas het. Baie dankie vir almal se teenwoordigheid. So julle kan nou maar kom en net die wat wil blaartjie of twee wil strooi. If I had only known the last time would be the last time, I would have put off all the things I had to do. I would have stayed a little longer, held on a little tighter. Now what I'd give for one more day with you. There's a wound here in my heart where something's missing, and they tell me that it's gonna heal with time. But I know you're in a place where all your wounds have been erased, and knowing yours are healed is healing mine. The only scars in heaven, it won't be long to me and you. There'll be no such thing as broken, and all the old will be made new. And the thought that makes me smile now, even as the tears fall down, is that the only scars in heaven are on the hands that hold you now. I know the road you walked was anything but easy. You picked up your share of scars along the way. Oh, but now you're standing in the sun. You fought your fight and your race is run. The pain is all a million miles away. The only scars in heaven, they won't belong to me and you. There'll be no such thing as broken, and all the old will be made new. And the thought that makes me smile now, even as the tears fall down, the only scars in heaven. Yeah.
that hold you now. Not a day goes by that I don't see you. You live on in all the better parts of me. Until I'm standing with you in the sun, I'll fight this fight and this race I'll run. Until I finally see what you can see. Oh, the only scars in heaven won't belong to me and you. There'll be no such thing as broken, but all the old will be made new. And the thought that makes me smile now, and even as the tears fall down, is that the only scars in heaven on the hands that hold you now. Was blind,
But now I see. Welkom terug allemaal. My pa kon gelukkig nog nie weer terug gewees het nie. So ek gaan sy rol nou vat. Dominee Andreas gaan gou net vir ons 'n gebedjie doen. Dan gaan ek 'n brief my pa geskryf lees. Daarna wil Magriet ietsie lees. Ons gaan vandag gaan. Kom ons sluit net die oë. Hemelse Vader, ons loof en ons dankie vir die goedheid en die genade. U wat die Skepper God is, maar ook alles onderhou. Aan u wil ons dank bring vir die lewe van Marina. Here, ons dankie dat ons soveel met haar kon deel. Dankie vir al die liefde wat tussen vriende en familie gedeel kon word. En ons dankie dat ons ook kan weet dat sy nou by u is, saam met oupa Johan, en seën ons hier waar ons ons laaste eer aan hulle betoon, seën ons wanneer ons ook die boom gaan plant, ter ere van hulle lewe. Ons dankie vir u liefde en u goedheid. Wees u met ons, troos ons, en wees u ons krag. Amen. So, hier is my pa se brief. Hoe geseend is ons nie vandag om hier buite op die plaas te staan en God se skepping te bewonder. Bykans 50 jaar gelede was hier net veld en omtrent geen bome. Bewonder hierdie groot bome om ons, bewonder God se handewerk. Dit vat 'n leeftyd vir bome om so groot te word. Terselfde tyd, hier en daar is 'n gaping waar 'n boom of twee oor die jare gesterf het. So is die lewe ook. Party bome word vroeg afgekap, ander weer jare later, en dan die uitsonderings, 70, 80 en selfs 100 jaar later. Ouma se boom is na 84 jaar gekap. Oupa se boom het na 78 jaar gepaal. Wat ons hier om ons sien, is oupa en ouma se sweet en 'n leeftyd, se harde arbeid. Ons is dankbaar vir wat oupa en ouma nagelaat het. Om voort te behou op die legacy was dit ouma se wens dat die kinders elkeen 'n boom plant. En dit is presies wat ons vandag gaan doen. Ongelukkig het alles nie vandag afgeloop soos ons gehoop het nie. En die boomplanting seremonie gaan bietjie anders wees as wat ons gehoop het. Oorspronklik sou ons 'n bietjie van ouma en oupa se assies by elke boom gestrooi het, soos ouma gewens het. Maar wat ons gaan doen is ons gaan die boompies plant en daarna gaan hierdie assies later vandag aankom, sal ons dit strooi. Ouma se wens was ook om duiwe vry te laat. Dit is nog altyd vir haar gesimboliseer, die vrede en die vrye wees van die plaaslewe. Om te boer is 'n unieke uitdaging. Oor die jare moes ouma en oupa verskeie kere rigting verander as gevolg van verskeie redes. Onder andere goed soos die baie erge droogte in die 80e jare. Diederik en Ben gaan hierdie legacy voortsit. Ons gaan hulle net sterkte toebid. Ek wil graag almal bedank wat gehelp het met hierdie voorbereiding van die plaas. Dankie vir almal wat ons kom ondersteun het. En met die bome wat ons vandag geplant het, leef oupa en ouma vir ewig voor op die plaas. Magterietjie wil ook graag ietsie sê. Goeiedag almal. Okay. My ouma was 'n pragtige vrou. Haar kuiertjies sal ek altyd koester. Ons twee kon vir ure aanklets, saam lag en oor die herinneringe lekker praat en lag. Ek het baie by my ouma geleer. Ek is ewig dankbaar daarvoor. Ouma, jy het baie vir my beteken. Ek sal jou altyd saam met my dra. Die laaste Bybelvers wat ek saam met ouma gelees het, was toevallig Psalm 23. Hier is my herder. Vandag is jy by ons papa in die hemel, ouma, sonder pyn en skete. Rusag, my liefste ouma.
Dankie, Magdretjie. Ons gaan nou een liedje speel, en aan die einde van dit gaan die vier kinders die duiven vry laat. Mama, papa, elke aand voor ek gaan slaap, denk ek aan julle twee. Ek wil nog vandaag vir julle gee. Mama, papa, ek wil sê hoe lief ek vir jou is en hoe ek julle mis. Maar voor het my kom kry, was die dag voorbij. So nou, voor ek my woorde maak, vraag ek dat God oor jou sal wacht en ek nog een kans sal hê om dit vir jou. Mama, papa, nou dat ek my eie kinders het en daarop leed, besef ek eers hoe lief julle twee ons het. Mama, papa, het al vir ons geen soveel tyd aan ons besteed. Waar ik nou hier leef, en ik wil niet dat ik zie. Zolang, voordat ik mijn hart ontvang, draai ik het God er juist zo wacht. In een nog een kans alleen, om dit voor jou te zien. Oké, okay, so, ek en my ma gaan hier so nou die eerste boompie plant. Dis een wilge boom. Oma altyd gesê, sy het baie hartseer toe hier die wilge boom hier so geval het. En dit is die boom wat vir my ma en oma altyd nog baie betekenis gehad. Kom my sakkie toe.
Thank you.
Thank you.